afgelopen zondag het ons saam met mekaar geluister na Handelinge 4. In Handelinge 4 vertel van hoe die gemeente saam met die apostels weer beleef het en krachtig gepraat het oor die opstanding van die Here. En groot genade het oor hulle allemaal gekom. Dan vertel hy ook hoe hulle eensgesind geraak het oor hierdie Here wat opgestaan het en hulle enthousiasme oor die Here wat opgestaan het, het hulle verenig in een groot sterk familie. En daar kry ons baie sterk die boodskap ook vir ons kerk vandag, dat ons sal leef, nommer 1, dit wat ons saam bind is niks anders nie as die feit dat die Here opgestaan het. En die feit dat hy opgestaan het, beteken dat hy lewe, dat hy by ons is, dat hy saam met ons leef, dat hy ons wêreld met ons deel. En dis belangrik dat ons daarby staan. En dan die volgende is, wat ons moet verenig onder mekaar, wat ons hele levenshouding teenoor die wêreld en ons omgeving en ons werklikheid moet verander is. En dit as een manier van doen, laat uitstraal, is die feit dat die Here opgestaan het, dat hy ons sy genade gegee het. Dit maak dat ons dan vreemd optree in 'n wêreld waar ons nie kwaad met kwaad vergeld nie, maar waar ons mekaar behandel met respek soos familie met mekaar maak. Waar ons met mekaar op pad is, saam mense wat getuig van die Here wat opgestaan het. Mag ons lewe iets wys daarvan dat die Here lewe, dat hy baie beslis nie dood is nie. Mag dit 'n mooi week wees vir julle. Totsiens.